'n kompetisie van Billie Wenspan met 'n DVD en 'n inkeerboekie vir die kinders. Ons wil hê die derde mamma wat 'n SMS stuur na die nommer op die skerm, moet net een vragie antwoord. Die mamma moet net een vragie antwoord. Vir wie se oom Billie? Vir kinders of vir groot mense? Vir wie se oom? So mamma, jy moet net 'n SMS stuur. Die derde SMS wat ons ontvang na die nommer op die skerm, gaan die prys wen van 'n Billie Wenspan. Dan wil ek gou-gou ook sê, volgende jaar gaan ons 'n kamp hê vir die kinders in Ermelo en ons gaan 'n toer doen, 'n Billie Wenspan toer by al die kleuterskole en al die laerskole. Kom ons waai ons handjies en ons sê baie